Die Heilige Evangelie volgens Markus. Markus 1, vers 1 tot 45. Die begin van die Evangelie van Jesus Christus, die Seun van God, soos geskrywe is in die profete. Kyk, ek stuur my boodskapper voor u aangesig, wat u pad voor u uit sal regmaak. Die stem van een wat roep in die woestyn, berei die weg van die Here, maak sy paaie reguit. Johannes het gekom en was besig om in die woestyn te doop en die doop van bekering tot vergifnis van sondes te verkondig. En die hele Joodse land en die inwoners van Jerusalem het uitgegaan na hom toe, en almal is deur hom gedoop in die Jordane rivier met belydenis van hulle sondes. En Johannes was gekleed met kameelhare en 'n leergord om sy heupe, en hy het sprinkane en wilde heuning geëet. En hy het gespreek en gesê, hy wat sterker is as ek, kom na my. En ek is nie waardig om neer te buk en sy skoenriem los te maak nie. En ek het julle wel met water gedoop, maar hy sal julle doop met die Heilige Gees. En in daardie dae het Jesus van Nasaret in Galilea gekom, en is deur Johannes in die Jordaan gedoop, en dadelik toe hy opklim uit die water, sien hy die hemele skeur, en die Gees soos 'n duif op hom neerdal. En daar het 'n stem uit die hemele gekom, U is my geliefde seun, in wie ek 'n welbehae het. En dadelik het die Gees hom uitgedryf in die woestyn, en hy was daar in die woestyn 40 dae lank, terwyl hy deur die Satan versoek is. En hy was saam met die wilde diere en die engele het hom gedien. En nadat Johannes oorgelewer was, het Jesus in Galilea gekom en die evangelie van die koninkryk van God verkondig en gesê, die tyd is vervul en die koninkryk van God het naby gekom. Bekeer julle en glo die evangelie. En terwyl hy langs die see van Galilea loop, sien hy Simon en Andreas, sy broer, besig om 'n net in die see uit te gooi, want hulle was vissers. En Jesus sê vir hulle, kom agter my aan, en ek sal maak dat julle vissers van mense word. En dadelik het hulle hul nette laat staan en hom gevolg. En toe hy daarvandaan 'n bietjie verder gaan, sien hy Jakobus, die seun van Zebedeus, en Johannes, sy broer, wat besig was om die nette in die skei heel te maak. En dadelik het hy hulle geroep, en hulle het hul vader Zebedeus met die gehuurde mense in die skei laat staan en hom gevolg. En hulle het in Kapernaum gekom, en dadelik op die Sabbat het hy in die sinagoge ingegaan en begin leer. En hulle was verslae oor sy leer, want hy het hulle geleer soos een wat gesag het, en nie soos die skrifgeleerders nie. En daar was in hulle sinagoge 'n man met 'n onreine gees, en hy het uitgeskree en gesê, hou op, wat het ons met u te doen, Jesus, Nasarener? Het u gekom om ons te verdelg? Ek ken u, wie u is, die Heilige van God. En Jesus het hom bestraf en gesê, bly stil en gaan uit hom uit. En die onreine gees het hom stuiptrekkings laat kry en met 'n groot stem geskree en uit hom uitgegaan. En almal was verbaas, sodat hulle onder mekaar vra en sê, wat is dit? Watter nuwe leer is dit? Dat hy met 'n gesag ook aan die onreine geeste bevel gee en hulle hom gehoorsaam is. En die gerig aangaande hom is dadelik versprei in die hele omtrek van Galilea. En dadelik, toe hulle uit die sinagoge uitgegaan het, kom hulle saam met Jakobus en Johannes in die huis van Simon en Andreas, en die skoonmoeder van Simon het siek gelê aan die koors, en dadelik het hulle hom van haar gesê. Daarop gaan hy na haar, neem haar hand en rig haar op, en dadelik het die koors haar verlaat, en sy het hulle bedien. En toe dit aand geword het, en die son onder was, het hulle na hom gebring, almal wat ongesteld en van die duiwels besete was, en die hele stad het by die deur saamgekom. En baie wat aan allerhande siektes gelei het,
het hy gesond gemaak en baie duiwels uitgedryf en die duiwels nie toegelaat om te praat nie, omdat hulle hom geken het. En vroeg in die môre, nog diep in die nag, het hy opgestaan en uitgegaan en na 'n eensame plek vertrek en daar gebid. En Simon en die wat by hom was, het hom gevolg. En toe hulle hom vind, sê hulle vir hom, almal soek u. En hy sê vir hulle, laat ons na die naburige dorpe gaan, sodat ek ook daar kan preek, want daarvoor het ek uitgegaan. En hy het die hele Galilea deur en hulle sinagoges gespreek en die duiwels uitgedryf. En daar kom 'n melaatse na hom toe wat hom smeek en voor hom op die knieë val en vir hom sê, as u wil, kan u my reinig. En Jesus het vir hom innig jammer gevoel en die hand uitgesteek en hom aangeraak en vir hom gesê, ek wil, word gereinig. En toe hy dit sê, het die melaatsheid hom dadelik verlaat en hy is gereinig. En nadat hy hom ernstig aangespreek het, stuur hy hom dadelik weg en sê vir hom, pas op dat jy aan niemand iets vertel nie, maar gaan vertoon jou aan die priesters en offer jou reiniging, wat Moses voorgeskryf het, tot 'n getuienis vir hulle. Maar hy het uitgegaan en begin om baie dinge rond te vertel en die saak rigbaar te maak, sodat hy nie meer openlik in die stad kon ingaan nie, maar hy was buite in verlate plekke en hulle het van alle kante na hom gekom.